Welkom allemaal bij ons gesprek. Ons gelukkig gezels weer doop in Bai Mai. Op Zoom heeft ik Frederik Marais. En Frederik is een persoon wat vir jare al in my lewe belê. En my gehelp het my vorming as 'n disipel en as 'n leraar. Het my ook bevestig in die Ampi in Bredasdorp. En deel van my bevestiging was gewees my te herinner aan my doop en wat het beteken om as 'n gelowige in hierdie wêreld te lewe vanuit jou doop. Daar was baie vrae rondom doop. Daar's koerantberigte wat sê die dominees is afgedank omdat hulle mense groot gedoop het of weer gedoop het. Was verskillende kerktradisies wat mense op verskillende maniere doop, so die katolieke kerk sal sê doop is gelyk aan redding, so as jy nie gedoop is nie, dan is jy nie gered nie. Ander geloofstradisies sal sê jy moet eers volwasse wees in jou geloof voordat jy gedoop kan word, en die NG Kerk sê ons doop jou as 'n teken van wat God al klaar reeds gedoen het, is die verbondsdoop, en het te link met Abraham en die besnijdenis, maar ons gaan 'n bietjie daaraan kom. So, Frederik, my eerste vraag vir jou is, as ons praat van doop, wat is jou belangrikste opmerkings, of wat sal jy sê is die goed wat mens in die begin moet verstaan oor doop? Wat is dit vir jou? Hallo Jaco, en al jou kinders met wie jy saamwerk aan Bredasdorp. Jammer dat ek nie by julle kan wees nie. Nou kom ons traai. Jaco, ek is in Williston gebore. Williston is in die middel van die Karoo. Nou is van die kinders wat jy sal weet waar dit is, maar jy kan maar vir hulle verduidelik. Klein ou plekkie. En daar was die plek het ontstaan uit 'n sendingstasie. So, daar het mense so 'n klipkoppie met 'n groot amandelboom wat daar was. Eintlik is die dorp se naam oorspronklik Amandelboom. En daar was die sendingstasie en daar het die Khoisan mense wat daar gewoon het teen die Sakrivier is daar geëvangeliseer en hulle het 'n gemeente begin vorm. En eers later het daar 'n blanke gemeente of blanke mense begin bly en het daar 'n wit kerk gekom. So dis vir my verskriklik belangrik waar ek gedoop is. Ek is gedoop op 'n plek waar die oudste bevolking van Suid-Afrika, die Khoisan, die geloof aan my gegee het. En ek kies om die story so te verstaan, na die klipkerkie in Williston. Die doopwater waarmee ek gedoop is, kom nie uit Europa uit nie. Maar dit is Karoo water. So jy hoor, onmiddellik sê ek, doop beteken vir my iets baie meer as dat ek 'n naam gekry het. En het teken baie meer, dat is die van wat ek dra, of die kulturele herkoms, die ras, en al die goede. Die goed is ook vir my belangrik, maar dit, soos ons sal sê, transcendeer dit. Hierdie is, bokant dit, onderkant dit, baie meer belangrik as enige van die ander goed wat in my lewe gebeur het, is dat ek gedoop is. Toe ek gedoop is, was ek 'n pababa. Ek het nie die keuse gemaak nie, my ouers het die keuse gemaak. Maar belangriker as dit is, God het 'n keuse gemaak. En toe die handeling van die water wat op my kop gesit is net 'n uiterlike teken van wat eintlik gebeur het. Soos hierdie is my trouring. Ek en Anita is oor die 40 jaar getroud. Dis nie my, hierdie is nie my huwelik nie. Dis net 'n teken.
as julle my sien en ek het hierdie aan my vinger, dan weet julle ek is getroud. Dit is die uiterlike handeling van die doop is ook so. Is net 'n teken van wat die eintlike ding is. Die eintlike ding is dat God vir Frederik Marie daar in die klipkerkie in Williston op daai dag gesê het, ek is lief vir jou en ek aanvaar jou net soos wat jy is. En ek, wat God is, verbind my aan jou vir die rest van jou lewe, vir altyd. Obviously het ek dit nie verstaan toe dit gebeur het nie. Ek dink nie, ek verstaan het nou al heeltemal nie, maar ek het ook nie deelgeneem aan nie. Dis ook iets, 'n keuse wat ek gemaak het nie. En dit is wat dit so great maak. Dat God, voor ek nog kon kies of vra, sê die gesang, vir my gekies het. Dit is regtig die grootste ding wat ooit in my lewe gebeur het en sal gebeur. Hier, al die ander goed is klein goedjies, maar dit is, en dit is omdat dit God is wat homself aan my verbind het. Jou, so baie van wat jy sê, ek was by my doop en jy was by jou doop, maar nie van ons het enige herinnering dat dit eintlik gebeur het nie. Nee? Ja. En, ek hoor ons het rokke aangehad op my dag. Ja, ja. En wat vir my mooi is oor dit is hoe dit connect met die Joodse tradisie van besnydenis op 7 dae. En hoe jy eintlik maar aan 'n familie begin behoort by jou besnydenis. Hy het geen idee wat dit beteken nie. En deur jou teenwoordigheid en jou lewe saam met die familie leer jy wat dit beteken om aan die familie te behoort. En so ek, as jy vir my die vraag sou vra, sou ek vir jou presies dit ook sê is, ek het nie idee wat my doop beteken nie, maar hoe langer ek aan 'n geloofsgemeenskap behoort, hoe meer begin ek verstaan wat dit beteken. En eintlik dan wil ek dit connect met belydenis van geloof is belydenis van geloof is dan maar net 'n tyd waar ons ek is nou by hoe is dit vir jou om jou geloof te bely. As ons vra of ons geloof te bely op 17 of 18 jaar oud of selfs ouer, dan is dit ook om ietsie te probeer vertel, om te probeer sin maak van wat het met my gebeur oor die laaste hoeveel jaar vandat ek gedoop is tot en met wat ook nou is, wie is ek, wie dink ek is God, en is nie 'n waardeoordeel nie, is nie dat ek sê God is vir my soos 'n moeder en jy sien jy God is liefde, al twee is waar, maar in my lewe, in my worsteling met wat dit beteken om myself uit te leef in hierdie teer mekaar wêreld, probeer ons almal sin maak van wat dit beteken. Ja. So kom ek begin net eers by die familie ding, Jaco. Ek is nie ergens in 'n klein kamertjie alleen gedoop nie, ek is in die gemeente gedoop. Kom ek vertel vir jou van my sussie, wat net 'n jaar ouer as ek is. Ek het 'n sussie wat Down-syndroom is. Julle weet dalk wat dit beteken, dat hulle intellektueel gestremd is. So sy is 'n intellektueel gestremde. En dit is as gevolg van die kromosome wat 'n bietjie deur mekaar geraak het. Sy het ergens te veel en ergens te min. En my ouers, toe hulle nou daar gewoon het, toe sy 'n pap babietjie was, gesien maar die babietjie is anders. En hulle ry toe Kaap toe, van Williston af Kaap toe. En hulle gaan sien 'n dokter en vra vir die dokter, hy moet vir hulle sê, wat is die kind normaal, wat is fout? En my ma vertel dat die dokter het so by die venster staan, het kyk, hy het nie kans gesê om aan die oor te kyk nie. En sê, julle kind is Down-syndroom, julle kan niks hier aan doen nie. Sy gaan vir die res van haar lewe, gaan sy met hierdie andersheid
neef. Dit is natuurlijk een geweldige skok vir 'n ouer. En in dat tijd was daar nog mense wat gesê het, dit is die straf van God. En dit is een skande dat jy so'n kind het. Hulle moes met alle goed deel. So hulle ruit terug, 5 ure om die kar. My pa sê altyd, het altyd gesê, hy is nou al dood. Hy kan niks onthou van die pad nie. Hy was so geskok geweest dat hy twee weer kon kry te slin Williston. En die volgende ochend, die saterdag teruggerij, die sondag preek, hy was ook op predikant geweest. En julle weet nou op het dorp soos waar julle nou woon, mense weet wat die ander mense doen. Julle is ook nog groter dorp, maar hy is ook klein dorpie, as hy ook Kaap toe gerij het, dan weet mense dit. So hy begin toe die dienst en hy sê, julle weet mys ons was in die Kaap. Ja, sê, ons weet sê, was in die Kaap. Ons was by die dokter. Ja, sê, hulle weet. Pa sê, en ek weet julle praat met mekaar hier. Ek gaan nou hier vir julle sê. Ons kind is het Down-syndroom. Ek wil julle allemaal moet dit weet. En ons gaan naar doop in die kerk. So, baie belangriker as waar jy vandaan kom en hoe jou ouers geld het of nie het nie, wat jou ras is, wat jou kultuur is. Hierdie ding transcendeer dit alles. Dit snij deur dit alles en sê, God het hy, sissie van my lief, soos hy van my lief het. En daarom doop ons klein babiekies in die kerk, en dan amper soos in Lion King, wat Simba so gehou word, nee, dat die hele dierenryk kan kyk, weet, staan ons daar met die kind, ons sê, hierdie kind is nou Godse kind. En eindelijk sê ons daarmee, en elke damn fool wat hier sit, wat nie hierdie kind gaan lief en is, dan met God te doen kry. Ja, maar dit maak uit topics, wat ek nou gesê. So dit betekent eindelijk dat dit een familie skep waar allemaal van ons wat in Bredasdorp woon, wat gedoop is, is broers en sisters. Want ons is deur dieselfde water gedoop. En dit is Godse liefde wat het definieer. En nie die ander kriteria, die ander soort van meetstokke, wat die ander lineale wat daar in die dorp is nie. Ek sit hier in my werkswinkel en ek nou mooi fijn wil meet, dat ek nou hierdie ou, nee, dan meet ek om nou. En mense het allerlei, jy weet, hulle kyk hoeveel geld het jy, of weet hoe rijk is jou ouders, of jy dink ook oor jouself, hoeveel talente het ek. Godse maatstok is heeltemal anders as daai maatstokke. Hy sê wie wat ek het jou gemaakt. Hy is my kind. En ek nooi jou uit, dit is eindelijk nou af die volgende punt, Jacob, alweer dat jy is nou deel van een familie, nee. Maar met die doop nooi ek jou uit om in een verhouding met my te leef. Vir my lief te hee, soos wat ek vir jou lief het. En jy hoef nie te worry, nee, ek sal nooit ophou om jou lief te hee nie. En hy teken is op jou kop gesit en as het klomp getuie is wat het weet. Hy gaan altyd vir jou lief hee. En dit is een uitnodiging aan jou. Die Griekse orthodoxe kerk praat van theosis. Dit is theosis God. Dit is God wat homself vir jou gee en sê, Jacob, dit is lief vir jou. Ga altyd lief wees vir jou. Jy die kees of jy vir my wil lief hee. So, ek wil graag met jou gepraat oor die gevolge van ons doop, maar net so'n bietjie terug op die publieke ding en die familiestaf is, soos die rede hoekom het vir my belangrik is om het altyd publiek te doen en glad nie soos in a sitkamer ergens of in a swembad is, soos ons vergeet wat het beteken om gedoop te wees. So as daar kindjie gedoop word en ek sit in die kerk en ek sien dit,
dan moet ek herinner word van die waarheid wat ek soms vergeet. Dat dit genoeg is, nee? En sommige kerke het by die deure doopbakke teen die muur, nee? Die gemeente waarin jy is, het dit so mooi by die deure. Ek het by my voordeur het ek so bakke, ja. Okay, cool, by jou voordeur. Ja, dis baie mooi. So, hoekom het ons nodig om herinner te word aan het, of hoekom vergeet ons wat ons doop beteken? Ja. Kijk, soos die baba nou groter word, is jy deel van een dorp, nee. En jy is deel van een familie. En jy kry terugvoer van die mense af op baie verskillende maniere dat hulle van jou hou of nie van jou hou nie. Dat hulle vir jou lief het of omgee vir jou of nie vir jou omgee nie. En jy begin later jou identiteit bou op grond van die terugvoer wat jy van mense af kry. En dit is een valse identiteit. Want jou eindelijke identiteit leed aan dat God jou lief het, en dat jy altijd na daardie verhouding toe moet teruggaan. Maar omdat hierdie ander stemme so sigbaar en so prominent in ons levens is, glo ons daai belonings meer as wat ons glo dat God ons onvoorwaardelik lief het. So ons moet iets inbou wat ons die hele tyd herinner dat die eintlik belangrikste ding in my lewe is dat ek gedoop is. En nie dat ek die rugbyspan gehaal het, of dat ek eerste staan in die klas. Al die goed is irrelevant, soos wat ek net nou oor my sissie verduidelik het. In God se ekonomie. Absoluut irrelevant. Hy het ons lief, net soos is, want hy het ons gemaak, en hy is tevrede met wat hy gemaak het. So daarom het die kerk praktyk, en soos hier terecht gesê het, doop ons mense waar die hele gemeente by mekaar is, dat die hele gemeente dit kan, witness kan wees daarvan, getuies daarvan kan wees, om jou eintlik te herinner daaraan. En jy moet as familie of as gemeente mense herinner om te sê, jong, ek sien jy sukkel 'n bietjie met goed, kan ek jou herinner daaraan dat jy gedoop is? Kan ek weer vir jou verduidelik wat het gebeur toe jy gedoop is en hoe belangrik dit in jou lewe is dat jy gedoop is. En terloops, Jaco, ek gaan vir 'n oomblik of jy nou klein of groot of met bietjie water of baie water gedoop is, that's all besides the point. Dis al nie, maar net die manier hoe ons mense dit doen. En moenie val vir die, wat is nou 'n mooi woord, vir twak. Nonsens, as dat mense sê, maar jong, jy moet eers so gedoop word, dan sal God jou lief hê. Dis mis nou nonsens. God wat handel, is die uiterlijke handeling, is maar net die teken, dat dit God is wat handel. So, moet nie toelaat dat mense twak in jou kop praat, die het vir te sê, jong, jy moet op hierdie manier gedoop word, of jy moet eerst, jy is dan eerst reg om gedoop te word. Nee, jy kan nie, dit is nie logisch nie, as jy verstaan, dat het God is wat actief is in die doop. So hy is altyd reg om vir jou te sê, ek is lief vir jou. Daarom is dit ook belangrik, dat mense hulle nie laat herdoop. Jy gaan nie hel toe as jy dit doen nie, dit is fijn, dit is nie een doodsonde nie, maar ek wil net verduidelik hoe dit werk. As jy jou laat herdoop, jy is as een kind gedoop, maar jy nou saam onzeker daar of dit genoegzaam is, dat God vir jou lief is. En nou hoor jy daar as mense wat sê, nee, jy moet eerst tot bekering kom, en dan moet jy gedoop word. Ek het baie vriende wat het so laat doen het, en ons is
groot palace, dit is nie een probleem. Maar wat jy eintlik doen is, jy sê, ek is nie so seker of die Here my nog lief het nie. Jy plaas die onus in plaas daarvan dat jy verstaan dat het oor God gaan wat my lief het, dink jy, het gaan oor hoe lief het ek nou vir God. Dis nie wat, die doop gaat jy dan oor. Die doop gaan nou oor dat God jou lief het. So, om jou te laat herdoop, sê jy eindelijk nie, jyne, maar die Here het nou nie genoeg is, jy weet, hy het my nie genoeg lief nie, ek moet dat nou nog een ding doen, so dat hy my kan lief het. En kan ek jou verseker, jy gaan dan altyd wanneer gaan jy nou weet of ek nou genoeg gedoen het? Rus eerder in die wete, dat al was het imperfect, al het my ouders nie recht geglo nie, en al het ek daarna opgeneek in my leven, left, right and center. Het trek nog steeds nie een streep dier die feit, dat niks of niemand jou kan skei van die liefde van Christus nie. Dit is, ek verduidelik het altijd vir mense, soos om te sê, as jy verjaar, dan krijg jy geskenk. Ja. En hierdie geskenk is nou nie, jy wil eigenlijk een groter geskenk hê. So jy gee hierdie geskenk terug en jy vraag vir jou ouders om eigenlijk nou vir jou groter geskenk te gee, want dit is ons nou nie sonder dat jy die eerste jy denk, jy verdien nou iets meer sonder dat jy die eerste opgemaak het. Ja, so, ja. Dankie vir die verduideliking, het help my ontzettend baie. Die ander ding wat ek veel vraag nou is in jou lewe, nee, wat is die goed wat jy doen om jouself te herinner dat jy gedoop is? So ek het nou die story vertel van dat ek in Williston gebore is, nee, en daar gedoop is. So ek het op een stadium het ek nou net so bykie uitgevind oor waar ek geblei het en wat die omstandighede was en so aan. En ek het eindelijk my story heeltemal oor geskryf in my kop. Ek is Koos en Alta Marais se kind. Maar wie, ek is eindelijk God se kind. Wat in die Sakrivier in 'n klein dorpie gedoop is met water wat kom vanuit die getuienis van die oudste bevolking in Afrika. So dit gee byvoorbeeld vir my hierdie diep, sal ek sê, identiteitsverstaan van wie ek is. So die eerste ding is, ek het my story herskryf vanuit my doop. Met, jy weet, al die ander goed wat ek nou ook verduidelik het. En dan, ek is in die begin van Augustus gedoop, die 14 Augustus, so daar het is my doopherdenkingsdag. In ons familie vier ons daar die herdenkingsdag, net soos wat ons verjaarsdag ook vier. En dan sal ons 'n kers opsteek, ons het soeke doopherinneringskerse, en dan haal ons myne uit en ons steek het aan by ete en ons sê, Frederik, Papa, onthou, jy is gedoop. Dis wie jy is. Dis nie rocket science nie, Jaco, maar dit is die goedkies wat ons doen om onszelf daan te herinner. Ek sou sê die derde ding, maar dit leen nou bykie meer in een verlengde, wat die betekenis daarvan is as ek voor moeilike keuses kom, as ek een keuse moet maak oor goed wat ek weet die mense rondom my, dalk van my so verskil as ek het doen of so, dan gaan ek in my nadenke daaroor. Dan gaan ek altyd terug na hierdie ding toe. En ek sê vir myself, as jy onthou dat jy die geliefde van God is, dat nie jou familie van herkomst of jou taal wat jy praat, of al hierdie ander identiteit is. Die belangrikste een is dat jy aan God behoort. Hoe sal jy dan jou besluit neem, as jy dit onthou? En dan is het eintlik gewoonlik makkelijk. Jy weet, dan is het game set a match. So, dit is een baie belangrike ding, daar is eintlik maar wat ek na te wil skryf, is die gevolge van jou doop. Nee? So, as ek nou op 'n plek kom waar kan aanvaar dat die Here my lief het, wat ek denk
dis 'n proses wat alkeen van ons se hele lewe gaan neem, net om uit en uit net om dit as nie aanvaar, ja. Ja, net om te aanvaar wat jy aanvaar is. Dan dink ek dit stel jou in staat om soos wat jy nou sê op 'n ander manier in die wêreld te leef waar dit nie vir jou oor jou, waar jy nie jou eie storie in die middel sit nie. So as iemand met jou verskil of jy kom in 'n plek van konflik of iets is nie lekker nie, dan reageer jy nie uit jou vrese of jy behoefte om beheer te hê of om veilig te wees en sulke goed. Jy werk amper soos 'n operating system. Jy kom uit 'n ander plek uit. So het jy ook vir ons 'n storie of twee wat kan verduidelik oor soos wat dit beteken en soos eintlik maar wat ek sê soos die publieke of die gevolge van jou dood in die wêreld en hoe ons kan help om mense lief te hê wat ook dalk dit vergeet het. Ek gaan hom so antwoord, Jaco. Kyk, met jou doop kry jy ook, behalwe dat jy 'n nuwe identiteit kry, of omdat jy 'n nuwe identiteit kry, kry jy ook 'n eie en unieke destiny. Nou is dit weer, né, as jy nou byvoorbeeld 'n talentvolle sportman of vrou is, dan sou jy kon dink my destiny is om te presteer in sport of in akademie of wat ook al my gawes is. Hierdie gaan nou dieper as dit, né? Nee, dit gaan nou oor die feit ek is dan nou, my identiteit is dat ek deur God ingenooi is in 'n verhouding. So ek is in 'n verhouding met die drie enige God. En dit beteken nou dink ek anders oor die toekoms, oor waartoe is my lewe op pad. So toe ek so oud was soos jou kinders was, het ek baie geworstel met die vraag oor wat wil ek word? Jy weet, wat wil ek gaan studeer of hoe wil ek myself bekwam? En waar ek nou jy weet, in 'n lewensfase is waar ek nou geword het, wat ek gedink ek moes wees. Baie geseend was in my lewe. Wie is daai keuse nie die regtig die belangrikste keuse, of ek toe nou uiteindelik 'n argitek geword het wat ek wou word, of 'n dominee, ek het verskillende goed oorweeg. Die belangriker een was of ek geweet het wie ek is. Nou, daar is 'n vreeslike mooi storie wat vertel word uit mense van Wes-Afrika wat sê, as 'n kind in die wêreld kom, is daar in die kind se kop 'n deentjie wat vir die kind gegee is, vir niemand anders nie. En dis hierdie kind se roeping of werk om hierdie deentjie vir ander mense aan te leer, hierdie sang vir ander mense aan te leer. Nou eers moet jy jou eie sang leer ken, hè? Jy moet leer staan wie is jy, die doop speel 'n belangrike rol daarin, en natuurlik die gawes en goed wat jy het, en daaruit maak jy dan keuses. Maar ongeag van wat jou beroep is of waar jy woon en jou plek in die samelewing, is jou eintlike werk is om daai deentjie te sing. Is om daai roeping uit te leef. En dan word jy nie gevang deur jou werkgewer wat vir jou geld gee en sê, ek gaan vir jou sê wat jy doen en wat jy nie doen nie. Of die samelewing wat vir jou voorskryf nie. Dan sing jy daai sang. Dis jou werk. Jy moet jou roeping uitleef. So ek het van baie, ag, seker al 30 jaar, is verstaan ek dat my werk is om mense te help om te verstaan wat hulle roeping in die lewe is. So of ek nou 'n dominee is, en of ek 'n dosent is, en of ek 'n vriend is, of ek 'n pa is, of ek 'n eggenoot is,
in al die rolle wat ek speel in die samenleving. Dat is die eindelijke werk moet ek doen. Ek soek geleenthede, en jy weet, ek praat dikwijls met julle daar oor, Jaco, so hoe verstaan jy jou roeping? Hoe verstaan jy die song wat jy moet sing in die omgeving waarin jy is? En Jaco, dit is dis nou vryheid. Want niemand kan jou keer om dit te doen nie. Want die goed waarvoor God ons roep, is goed wat mense se lewens beter maak. Dis waarvoor God ons roep. So mense kan, hulle sal baie keer, en ek sal nou voorbeelde vertel, maar ons het ongelooflike, wonderlike toekoms, elkeen van hierdie kinders het een wonderlike toekoms, as hulle verstaan dat hulle belangrikste keuse is nie wat hulle beroep hulle gaan beoefen nie, maar of hulle vanuit hulle identiteit as kinders van God verstaan hoe het God my gemaak en dan om daai song van mense te gaan leer. Maar soms beteken dit dat daar dinge skeefloop in die wereld. Ja, dikwels, in COVID-tijd is ons nou baie bewus daarvan. En dan is die song wat een mens moet sing, soms een wat mense nie wil hoor nie. Ons noem dit in die Bijbel praat as van profete. Hulle het dikwels goed gesê wat mense nie wil hoor nie. En dan moet jy soms jou song sing as een weerstandslied. Een lied wat sê, luister, die wereld kan anders wees. Ons bijvoorbeeld moet nie diskrimineer teen mense nie. Ons moet lief wees vir alle mense. So ek het in 'n ander tyd, obviously, kan julle sien, ek is 'n bietjie ouer, in 'n ander tyd is julle groot geword, ek het in die tyd van apartheid groot geword, en in die 90er jare, toe ek 'n jong predikant was, het ek vanweë omstandighede aansoek gedoen om by die Waarheids- en Versoeningskommissie, saam met collega's van my, een getuienis te gaan lewer oor die kerk waarin ek behoor, die NG Kerk, se sonde dat hulle apartheid ondersteun het. Wil jy net gaan interrupt hierso? Ja. Jy net gaan verduidelik, wat is die Waarheid en Versoeningskommissie? Hulle nie geskiedenis. Ek denk nie, dit is nie bekend. Net na die demokratiese transformatie in ons land na 94, daar tussen dit en 2000 het daar een proces deur ons land gegaan wat by elke, omtrent in elke gemeenskap verhore of sittings gehad het waar mense in die gemeenskap na vore kon kom en sê, daar is teen my gediskrimineer op grond vanuit die apartheidswetgewing. So, maar ook die mense wat die systeem in stand gehou het, het ook die geleentheid gehad om te kom sê, ek is jammer wat ek het gedoen het. En ons het dit toe gedoen as gelowiges, en ons het gesê, kerk waarin ons behoort het 'n fout gemaak. Ons moes geprotesteer het teen apartheid, en ons het nie. En ons wil dit nou hier publiek kom sê. Dit was in die Parel, ek dink het was hier 97, 98, in die Huguenotesaal, aartsbiskop Tutu, wat van julle al van gehoor het, was toen nog een jonger man, hy was die leier van die Waarheids- en Versoeningskommissie, hy was die oggend daar, en hy het vir ons gevra, nou wat is julle story, het julle mense doodgemaak? Nee, ons het nie mense doodgemaak, en nou, hoekom is julle hier? Dus sê ons het stil geblei, toe ons moes geprotesteer het. En ons wil vir Suid-Afrika se mense sê, ons is jammer. Dat ons het dit verkeerd gedoen. Nou, uit die aard van die saak, in my familie en in my vriendekring, en so aan, was daar nou mense wat gedink het, nee, jyne, dit, jy moet nou nie dit doen nie. Daar selfs mense wat gedink het, ons is verraaiers om het ons te doen. Maar weet, dis hulle probleem. Want ons het dit gedoen, omdat ons nie van hulle goedkeuring afhanklik is nie. Ons is in een verhouding met Jesus Christus. En as ons bewus word van foute wat ons gemaak het, dan gaan maak ons reg. En in hierdie geval het dit gevra dat jy dit publiek doen, dat jy dit in die
in die publiek gaan doen. En ja, dis wat daar gebeur het. Dis 'n mooi full circle, want dit is ook my waar ons moet afsluit, is ons het begin met so 'n bietjie oor belydenis praat, en ons eindig ook nou met belydenis, nê? En jy sê ietsie van, as jy gemaklik is om te aanvaar dat jy aanvaar is, dan maak dit vir jou moontlik om jou eie tekortkominge te erken en daaraan te werk, omdat jy nie in die middel wil wees van jou eie story nie, maar God daar wil sit. Maar dit nooi jou ook uit om op so 'n manier te leef dat jy ander mense se liedjies wat hulle moet sing ook kan beskerm. En dit is soms ongemaklik om dit te doen. Maar die vryheid en die vrymoedigheid en die, ek weet nie wat is die mooi Afrikaans, die courage, die dapperheid. Die dapperheid. Die moed is iets wat gebore word uit die wete dat ek nie aan myself behoort nie, maar aan God. So jy het baie mooi na die een kant van belydenis verwys, Jaco, dat in die lewe saam met God word ons voortdurend herinner aan die goeie in die lewe. Want dit is aan ons word blootgestel aan God se liefde. Dit is die mooiste ding wat daar is. Om by die Here te kan wees en bewus te wees van sy liefde is beter en mooier as enigiets anders in die lewe. Maar daai blootstelling maak ons ook bewus daarvan dat ons dikwels teenoor ander mense optree wat nie in lyn is met hierdie liefde wat ons van God kry nie. Ons word bewus van die sonde in ons. En ons kry in hierdie verhouding geleentheid om telkens terug te gaan en ons sonde te bely, soos wat ek nou verduidelik het, ons gedoen het met die waarheidskommissie. Maar ons kan dit teenoor waarskynlik daagliks doen teenoor mense saam met wie ons leef. Sommige mense dink om te sê ek is jammer is soort van 'n vernederende ding. Maar dit is 'n ongelooflike dapper ding om te doen. En is 'n verskriklike belangrike ding, want hierdie familie waarin ons deel van is, kan net 'n familie bly as ons sonde raak sien en dit bely en dan anders begin lewe daarna. So daai belydenisdeel is belydenis van ons sonde is baie belangrik. Die ander deel waartoe julle nou soort van op pad is, is om julle geloof te bely, nê, om te getuig dat julle weet dat God julle liefhet en dat hierdie verhouding eintlik julle lewe bepaal. En dit noem ons belydenis van geloof. So julle gaan op gegewe Sondag die geleentheid kry om in 'n erediens alleen of as 'n groep, julle het dit ook al reël in julle gemeente, Jaco, geleentheid kry om hierdie belangrike getuienis af te lê. Nou, dis regtig nie belangrik wat jy aan daai dag nie. Moenie 'n sent uitgee op die klere nie. Natuurlik kan jy nou iets moois aantrek, maar dit is glad nie belangrik nie. Dit gaan nie oor die uiterlike nie. Nee, dit is nie 'n seremonie. Jy weet waar jy nou so ja, jou optof nie. Ons dit is jammer dat ons daai tradisies het, want dit is verkeerd. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan daaroor dat jy met opregtheid daar kan gaan staan en sê, ek weet ek is gedoop, ek weet wie is die God in wie se naam ek gedoop is,
ek het 'n verhouding met daai God en ek wil nou vir julle allemaal wat hier sit sê, ek het daai God lief, omdat hy my lief het. En ek hou julle as getuies, ek hou julle as witness, dat julle my sal help om my lewe so te leef, soos iemand wat weet dat God my lief het. So, dis a goeie dag daai. Dis a belangrike dag. Maar dis vooral belangrik, Jaco, wat vooraf in 'n mense gemoed en in jou siel en in jou kop gebeur. Hoekom gaan staan jy daar? Hoekom getuig jy dit? En ons moet dit nie doen, omdat ons familie dink is 'n belangrike ding, of omdat ons gemeenskap ons dwing om dit te doen alleen nie. Hulle mag vir ons sê, dis 'n goeie ding. Maar ons moet dit doen omdat ons self gereed is om dit te doen. En niemand moet gedwing word nie, dis 'n vrywillige keuse. En soms is mense op verskillende tye gereed om dit te kan doen. Maar dan moet daar, dat jy met opregtheid daar kan staan. Sê, soos wat ek nou hier staan, wil ek dit graag doen, wil ek hierdie wêreld moet weet, dat ek hierdie God ken. Laaste vraagie, ek voel, soos die tyd waar ons leef met die virus en so, beweeg die wêreld regtig vinnig. So, jy het gesê, nou toe jy groot geword het, jy het groot geword in 'n plek waar daar verskillende lyne was, by byvoorbeeld die poskantoor, as jy sulke kleer is, dan staan jy die kant, as jy so kleer staan jy die kant, jy mag nie mekaar lief gehad het, as jy verskillende kleere was nie. En sedertdien het ons bewus geword van 'n ekologiese krisis ook. Ons wat nie weet hoe om in harmonie met die skepping saam te leef nie. Ons het bewus geword van ekonomiese ongelykheid wat in ons land baie skade aanrig. En ook nou hierdie virus wat ons weet die mat onder ons uitdruk. As iemand wat nou deur daai hele tydlyn gelewe het, wat is jou droom vir die generasie wat in 2021 van belydenis van geloof af lê? Wat is jou hoop vir hulle oor hulle geloof en hoe hulle in ons land leef en so? Jaco, laat ek eers begin en sê, sorry julle, ons generasie het opgeneek. Ons het neergekyk op mense. Ons het nie tyd met ons kinders spandeer nie. Ons het dikwels te hard gewerk of moes werk. En ons het nie mooi gekyk na die aarde nie. En julle betaal die prys. So ek sê nie, ek sê dit nie ligtelik nie. Ek sal julle graag wil aanmoedig om wat Jaco sê, met 'n verbeelding te leef wat groter en langer is as net weet waar gaan ek volgende jaar studeer, of maar met 'n groter en 'n wyeer droom. Ons noem dit in die Bybel die koninkryk, né? So Here Jesus het gesê, moenie jou bekommer oor wat jy gaan eet en drink nie, maar fokus op die koninkryk. Fokus jou lewe op die koninkryk. So as ek 'n wens het vir julle, dan sou ek sê, vertrou die Here, dat hy sal sorg vir julle. Selfs al lyk dit, jy weet, in tye soos hierdie, dat dit moeilik gaan wees. Leer hoe om God te vertrou. As jy daai, jy weet, dis soos
om te weet, my broer en my sister het my lief, of my pa, my ma het my lief, of iemand het my lief, en ek weet, ek kan daarop staat maak. As ek dit onthou, dan gee dit my sommer moed vir die lewe. Nee, dan gee dit vir my moed om die regte goed te doen. As ek dit nie weet nie, dan is het baie moeilik om die moeilike goed te doen. Die tweede ding wat ek sal sê, nou, dat julle moet vertrou op die Here, is leef so dat mense rondom julle en ook die natuur beter is omdat jy daar is. Mense moet kan floreer. Jou vriende moet kan sê, omdat ek vir jou as my vriend het, gaan het beter met my. En ek het so een speelietjie wat ek in my kop het, Jaco, en daar moet ek nou maar daarmee afsluit. Ek het altyd vir myself gesê, as my kleinkinders nou een dag, as ek 80 jaar oud is, by een verjaarsdag iets oor my moet sê, wat sal ek graag wil hê, moet hulle oor my sê? Ek dink baie daaroor en dan dink ek oor die dinge wat ek vandag moet doen. En dan doen ek het op so'n manier, dat daai dinge wat ek wil hê, mense moes raak sien in my lewe, vandag al waar is in my lewe. So, dit is een voortdurende kalibrasie van my lewe, dat ek het die hele tyd dink oor, nou wat is daai sang wat die Here vir my gegee het? Waartoe is God met die wereld op pad? Wat is die goeie goed wat hy vir ons allemaal glo? En nou as jy nou by die deur uitstap, en jy het met mense te doen, reageer teenoor hulle, asof jy aldaar is. So dan help dit jou om die hele tyd keuses te maak, wat in lyn is met die groter toekoms wat God vir ons het. Moet jou nie laat vasvang via die angste van span kry en plek kry by universiteit en natuurlijk is daai spanningsvolle goed of bestuurslisensie, weet jy hoe dit daar by julle gaan nie. Daai is klein goedjies. Het jy mense lief rondom jou, mense wat rondom jou leef, beter mense is. Dis die familie waarin ons leef. So, baie, baie dankie. Dankie julle dat julle saam met ons luister het hierna. En ons hoop dat as daar 'n bietjie waarheid in hierdie was, dat het kan wortel skiet in ons harte en ons dat help om meer getrouwe disippels te wees. Dankie, Frederik. Dankie, Jaco. Liefde en baie seën vir die kinders wat inluister. Ek hoop julle is gesond en julle kry julle skoolwerk gedoen. Dankie.